Julle so, ons is nog steeds hier so in saal 5 by Huntex by die Wildman stalletjie wat super besig is. Dis actually die eerste keer van vanoggend vroeg af wat ek 'n kans kry om tussendeur al die chaos wat mense is, kans te kry om die mense wat uit die stal hier so ook mee te gesels. Ek is nou hier saam met die mense van Firearms Guardian. Dis reg. En gaan doen. Een grote. Dank je om in. Yes man. Lekker. So, men vertel ons een beetje van Firearms Guardian en die ons laatst over die huis net idee kan krijgen waar het van en wat is Firearms Guardian? Ja. Baie dankie vir die geleentheid om jou langs te gesels. Firearms Guardian is een rechtskostenverzekeringsproduct. Dat is specifiek geskep na aanleiding van een noodroep uit die gemeenskap om versekeringsproduct te skep om vuurwapeneienaars te beskerm waar hulle groot regskoste sal hê. Ons kan dit van baie meer algemeen lees daar dat vuurwapeneienaar homself moet verdedig. Dan word hy aangekla as jy weet en hy moet homself verdedig in die hof. Baie hoë regskoste. Dis waar we hierdie polis gaan, maar dit is ook baie ons dek ook jagters op die jagveld. Hulle is maar as skietongelukke is, regskoste, ons dek ook ouens op die skietbane, so daar iets gebeur. Maar dan verder ook, dek die polis nie net jou regskoste tot op R300.000 per saak nie, die dek ook jou aanspreeklikheidseise teen jou. Sou daar 'n vand gaan en jy per ongeluk eiendom of persone benadeel, en daar is een eis teen jou tot op R300.000, so dek in die haas. Dit in kort, ons het so 'n bietjie meer as 2500 regspraktyke deur die land waar hierdie diens gelewer word. En ons glo op elke dorp sou ons 'n top prokureur wat jou kan help as jy die polis het. Wonder. So is regtig. As jy daai tipe polis nodig het, mense sê nie jy het dit nou nodig nie, maar beplan bietjie vooruit en kontak die mense van Firearms Guardian. Hulle is definitief daarso om seker te maak jou belange is daarso sodat jy nie sit met regsprobleme op baie oomblik wat jy nie gedink het jy gaan dit nodig hê nie. Julle kan ons kontak, julle kan ons Facebookblad toe gaan, Firearms Guardian, of julle kan ons webblad toe gaan, www.firearmsguardian.co.za. Ons doen alle polis aansoeke online, dit is baie maklik, 2 stappe en jy het jou dekker. Baie dankie. Dankie Arno, dankie vir die tyd. Lekker verder skou. Ons het nou kom maak 'n draai hiersom, kom gesels met die mense van Firearms Guardian as julle enige ander tipe vrae het. Hulle is hiersom by Huntex. Andersens, soos hulle gesê het, kontak hulle op hulle webtuiste, webblad, of op Facebook. Daar is hy. Dankie julle, vir die dag.